God eer beginsels van sy woord meer as wonderwerke, as ek dit so kan stel. God eer dat gehoorsaamheid meer as gawes, offergawes. As jy jou hart vir God gee en daar waaragtig jou laat by voor God en in berouing kom van jou aandeel waar jy dit gemis het, sal God jou herstel, sal God jou weer in ere bring in die plek waar jy moet wees. Want die vyand is daarop uit om te verwoes. Hy is daarop uit om dood te maak. Maar God is daarop uit om jou te bless. En daarom kan ek nie agter valse gode gaan nie. Ek kan nie agter mense gaan nie, maar ek het nodig om die stem van God te hoor in my lewe, sodat ek die blessing van die Here kan beleef as 'n jaar van 'n belofte van voorspoed.